Dis so lekker om saam met julle te kuier vanoggend hier op die program VreugdeJoy. My naam is Bertha le Roux-Wahl en ja, ons kuier op radiokansel 657 AM en Kaapse Kansel 729 AM en natuurlik dan ook DStv kanaal 882, OpenView 607, livestream op Facebook, livestream op YouTube. Jy kan ons kry op www.radiokansel.co.za. Daar is nie 'n manier hoe jy ons ooit kan verloor nie. Ons is daar vir jou 24 uur van die dag, 7 dae 'n week is ons jou reisgenoot deur die lewe. So, jy kan gerus daar ook weer kan kuier en ja, nie so herinner ek jou ook net, jy kan met my nou gesels live in studio. So as jy nou luister op 'n donderdagoggend, hierso net so na 9, wel ons is nou al 9:30 se kant, dan kan jy vir my 'n boodskap stuur op WhatsApp en dit is 082 657 2729 082 657 2729. Ja, en ons gaan 'n bietjie vanoggend gesels oor sosiale media en ja, wat se nut het sosiale media? En ek dink daar is eintlik 'n bietjie meer van 'n positiewe vibe wat ons oor dit gaan praat. So ja, as jy 'n positiewe ervaring het met sosiale media, deel dit met ons. As jy 'n slegte ervaring gehad het, deel dit ook met ons. Want dan kan ons dalk 'n bietjie net jou help om daardeur te werk. So, van my kant af, hierso dit is al van my kant af nie. Nou gaan ons oorgaan en ons gaan nou lekker gesels saam met ons gas vanoggend. Sy is 'n TikTok influencer, sy is 'n mamma, sy is 'n pragtvrou. Sy is ja natuurlik 'n vrou van Louis en sy is net 'n pragtige sprankelende mens wat net God se liefde in die wêreld wil uitkry en is amazing. So welkom Esté Moll. Baie dankie. Ek is so bevoorreg om hier te wees vanoggend. So opgewonde. Dis my so lekker om jou hier te hê. Dankie. So Esté, ons val met die deur in die huis. Ek vra vir al my gaste, hoe het jou verhouding met die Here begin? En dit is nou nie toe jy jou hart vir die Here gegee het nie, weet jy gesê het Here, ek neem nie in my hart in nie. Daar waar jy besef het, wow, hierdie is nie net 'n geloof nie, hierdie is nie net 'n Sondag ding nie. Hierdie is 'n verhouding, 'n deurgaanse verhouding elke dag. Ja, so vir my, ek sê nou vir my man tot hier na toe ry, vir my journey met God het eintlik al so vroeg begin. Ek het net altyd 'n begeerte gehad om hom beter te leer ken. En waar ek werklik hoe kan ek sê, daai begin soek het en gesoek het om 'n verhouding met hom te hê, is toe ek in my tienerjare was. Ek het altyd op die Christelike kampe gegaan, wat vir my so lekker was. Ek onthou dan, jy weet, daai hele saal spring so op en af, jy weet, jy's 'n tiener en dit is lekker en jy sing vir Jesus, dit was my die beste gewees. Maar ek moet sê, om en by 13, 14, daar het ek regtig waar begin moeite doen. Ek het Bybel gelees, ek het notakies gevat, altyd gekyk, wat sê die Here vir my? En dit is moeilik, partykeer is dit moeilik. Dit voel partykeer vir mense in sirkels beweeg. Jy kom net bietjie nader aan God, dan gaan jy 'n bietjie verder. So om 'n verhouding met God te hê vir my was maar 'n journey gewees. Maar van my tienerjare af vorentoe het ek net probeer altyd sterker in die geloof groei, altyd meer weet van God, altyd nader aan sy hart beweeg. Ek dink dit is my begeerte, wil net nader en nader aan hom kom, ja. En waar dink jy kom daai dryfkrag vandaan vir 'n jong meisie van 13? Ek dink dit is amazing en ek dink wel ook die feit dat jou ouers jou na hierdie jeugkampe toe gestuur het en daai dit was 'n absolute wonderlike begin vir jou gewees, maar waar dink jy daai dryfkrag vandaan gekom? Sjoe, ek dink dit soos obviously my ouers, hulle het ons altyd kerk toe gevat, elke aand, het ons Bybelstudie gehad. Het my pa ietsie vir ons uit die Bybel uitgelees, ons het gebid. So ek dink my ouers het regtig 'n groot rol gespeel met 'n verhouding saam met die Here. En ek dink daai saadjies geplant en ek dink die Here het net gekom en hy daai saad water gegee en dit het in plantjies verander. Maar ek dink net God het gesê, weet jy wat? Hierdie kind, hierdie dogter van my, ek gaan met haar pad stap. Ek dink regtig, dit is God ordained, as dit sin maak. Ek hoop dit maak sin. Maar ek dink is met elkeen van sy kinders so. Verseker. Ek dink hy is regtig daar en ek dink ook, dis net jy wat om bietjie mooier, jy het meer geluister, jy het vinniger geluister
En baie keer wil ek myself so op my bout skop dat ek ook nie vinniger kan luister nie. En ek wil vir jou vra, wat is wanneer daar uitdagings oor jou pad kom, wat is die manier hoe hanteer jy dit? Ja. So vir my as daar uitdagings kom, obviously baie keer is ons bietjie vleeslik. Ons reageer met, wat is hierdie nou?" Maar vir my is dit belangrik om altyd in 'n geestelike aspek daarna te kyk. Ek sal altyd wonder, okay, wat is hierdie nou? Is dit 'n aanval van die vyand af? Ek voel mense moet altyd gaan bid, gaan na God toe. Gaan kyk in sy woord, wat is dit wat hy vir jou wil sê? Weet want die Bybel is vol soveel stories. Ek meen die hele Bybel het uitdagings. Ek meen al die kinders van die Here is deur uitdagings in die Ou Testament, Nuwe Testament. Absoluut. So as jy net na een van hulle stories gaan kyk, sal daar vir jou 'n oplossing wees. Sal daar vir jou 'n manier wees hoe om hierdie uitdaging aan te vat. Ons dogtertjie het onlangs nou verskriklik gesukkel. Sy is 2. Ja. En ek het net die Here heeltyd gevra, wat is hierdie, hoekom gebeur dit? Weet, dis 'n uitdaging. En dit is trauma op sigself. Verseker. Jou kind, jou babbatjie. Ja, dit is glad nie lekker nie. En weet die Here het net my gevat na Markus toe. Ek sal nou kyk presies waar Markus, maar daar was ook 'n kind gewees, 'n seentjie. Hy het konvulsies gekry. En konvulsies is mos nou epilepsie. En die Here het net vir sy ouers gesê, just believe. En weet, ons as ouer moet net glo, God het jou kinders. God gaan na jou kinders kyk. Want ek meen, God het 'n plan vir hulle lewe. God het 'n plan. Maak nie saak wat die situasie is of wat die uitdaging is nie. God het 'n groot prentjie vir ons lewe, vir ons kinders se lewe. Ons moet net gewillig wees en humbled wees en te sê, Here, hierdie is nie lekker nie, maar ek weet U gaan saam met hierdie pad stap. En ons moet net vertrou, just believe. Ja. En ek dink ook dit as jy nou toe jy soos jy het vertel, kom 'n prentjie by my op wat sê, weet, wanneer jy paniekerig raak in so 'n situasie, wanneer jy nie vertrou nie, want as jy vertrou, dan kan jy kalm en rustig wees. Dan kan jy begin kyk na die opsies, jy kan dit rustig oorweeg, jy kan weet God het dit, God het ons. Ja. En daar is jou genesing wat hy vir jou bring is nie dalk dieselfde as die volgende persoon se nie. Die een is 'n wonderbare genesing, die ander persoon is, hier is die medisyne wat werk, hier is die medikasie wat werk, hier is die dinge wat reg werk. So, maar as jy in paniek rondhardloop, gaan jy nie daai geleentheid hê om dit wat voor jou is, raak te sien nie. Ja, en ek dink as jy, soos wat jy net sê, chaoties te kere gaan jy nie God se stem hoor nie. Want jy is in 'n paniek. En waar's God? Hy's in die stilte. En ek dink, dit is wanneer ons rustig word. Dit is wanneer die Here met ons kan gesels. Maar as ons net rondhardloop en te kere gaan, dit is chaoties. Ons moet rustig word vir God. Hoe word jy rustig voor God? Vir my is dit 'n worship liedjie. Weet, soos om sit 'n bietjie worship musiek aan, worship. En as jy klaar worship het, voel net die Here gesels met my. En ja, die Here sal gewoonlik in my hart 'n gedagte kom sit. En dan en met daai gedagtes sal ek altyd gaan kyk in die woord, wat wil hy vir my sê? Ek dink enigiets wat ons kry, moet ons altyd terugreflekteer na God se woord toe. Want God se woord is lewendig. Weet waar ons vandag is 2023, sy woord is nog steeds so lewendig. So ons moenie dink dit was vir toe gewees nie. En is dit toepaslik op elke persoon? Weet wat ek vanoggend gelees het uit Lukas 1 uit vers 37, nie? Wat sê niks is vir God onmoontlik nie. Ja. En dit is so toepaslik waar ek nou sit in 'n situasie in my lewe, is dit vir my goed. Dit dra my deur hierdie situasie. Maar daardie selfde boodskap kan vir jou weer help in 'n ander situasie. So. En dit is die lewende woord. Hy bly lewendig aan die gang. En oor 2 jaar van nou af lees ek dieselfde versie of gaan staan ek stil by dieselfde versie. En dit beteken vir my iets heeltemal anders. Ja, definitief. Ek dink God vat ons verseker deur seisoene en met sy woord sal in daai seisoen sal daai woord vir jou definitief iets anders te beteken. En dit is wat vir my so amazing is van God. Hy is net
ons kan net weet ons gaan altyd okay wees as ons saam met hom is. Absolutely. Ja, nee, Absolutely. definitief. Ja, ek wil net vra, ek weet die luisteraars gaan nou wonder, hoe gaan dit nou met jou dogtertjie? Okay, so dit is wonderlik. Sy het gewoonlik met koors en siekte dan kry sy nou konvulsies en goed, maar soos jy nou sê, God werk in verskillende maniere met ons. Die dokter het uiteindelik nog ekstra medikasie gegee, so sy kry nie op die oomblik konvulsies nie. Dankie Jesus. So ja, so ons gaan net nou vorentoe van hier af. Ja, dit kan net beter gaan. Ja, en hou jou vinger op die pols en Ja. vorentoe. Ja, Nee, dis wonderlik. definitief, ja. Dankie Here, dit is fantastiese Ja. nuus. Ja, so ons het gesê ons gaan 'n bietjie gesels oor sosiale media. Yes. So vertel vir my, ek weet jy is nou eintlik tans besig op 'n positiewe reis met sosiale media. Het sosiale media al vir jou 'n negatiewe reis gegee? Ek dink met sosiale media, daar is twee aspekte vir mens. Jy het jou vleeslike begeertes en jy het jou geestelike journey. En ek dink ons as kinders van die Here moet versigtig wees dat ons nie in die struik val van ons vleeslike begeertes nie, want dit is maklik om daar buite te gaan en 'n oulike videoetjie te post en te kyk hoeveel mense like dit, hoeveel mense share dit. Jy weet, mense kan maklik in dit val. Die woord van die Here sê so mooi, die wat wil roem, moet in my roem. So dit beteken basies, as ons wil bekend wees, of as ons onsself daar buite wil sit, ons moet altyd in God doen, ons moet in hom bly. En ek dink, daar was 'n tyd wat ek op social media was, op Facebook, ek het altyd, dit was vir my so belangrik gewees, wat dink die mense van my social media, wat dink die mense oor my video's, lyk dit goed vir die mense daar buite, Which is an absolute normal thing. Nee, Ek meen, verseker. dis normaal. Ja. Ons wil graag hê mense met 'n goeie opinie van Nee, ons hê. definitief. So dan wonder jy, is die opinie goed? Is dit goed genoeg? Is dit stuur ek die regte boodskap? Ja. Weet jy, dit kan 'n angssituasie Nee, vir ons skep, definitief. nee. En ek dink dit kan ongesond raak vir jou. Want ja, as jou calling is om op sosiale media te wees en videoetjies op buite te post of en miskien 'n versie te deel, wat ook al jou journey met God is. Ek dink doen dit, maar beweeg aan. Want ons moet onthou, elke persoon het hulle opinie, hulle siening. Soos wat ons net gesê het, ons elkeen is op 'n ander plek in ons lewe. Ja. So my videoetjie gaan nie noodwendig vir Sunny en Pietie dieselfde betekenis hê nie. Pietie gaan dalk deur 'n moeilike tyd en ek sit hierdie videoetjie op en hy connect met hierdie video. Dit is presies wat hy hierdie week moes gehoor het. Maar Sunny aan die ander hand, sy, wie weet, sy voel offended oor dit of sy dink hierdie is nou mos van tyd en sy kan dalk 'n lelike comment los. En vir my as 'n sosiale influencer, dit kan my negatief maak. En dit kan maak dat ek dalk nie weer 'n video wil post nie. En ek dink dit is verkeerd. Ek dink nie ons moet so daarna kyk nie. Ek dink ons moet dit vat as 'n learning curve van weet jy wat, vat die comments en beweeg aan en word net sterker vorentoe. En ek dink kommentaar is ook goed vir jou want jy kan sien, weet, jy kan daaruit leer. Jy kan leer, weet jy wat, hierdie werk dalk nie. Dalk dit wat ek gesê het was dalk onsensitief of Net partykeer is dit dis goed. Ek is mal daaroor, weet ek werk op die oomblik baie met tieners waar ek met tienertoneel en waar ons beoordeling doen en so aan. So ek staan in 'n punt waar ek krities na iets kyk en dan moet ek vir hulle sê, wel, jy kan dit beter doen. Jy weet, maar jy moet dit op 'n konstruktiewe manier doen. So daar's 'n manier om iemand te laat weet wanneer iets jou pla of wanneer jy 'n vraag het oor, ek wil verstaan wat was jou gedagteproses agter dit. Sodat jy kan verstaan waar die persoon vandaan kan kom, nee. So daai is dit, ek dink ons kan baie meer ja, al wat nou my kop inkom is Engelse woorde soos gentler, kinder, we can have more grace. Ons moet meer genade hê vir die mense rondom ons. Ons moet meer gaaf wees. Ons moet empatie toon en daai tipe dinge. Maar so wanneer jy kom by 'n negatiewe opmerking wat gemaak of gelaat word op jou sosiale media, dit is wat jy daarmee maak, wat eintlik die waarde daarin gaan gee. So ek onthou dat
toe ek net begin werk het by Radio Kansel, Ja. was dit nogal gewees, want ek kom nou van 7 aan af en ek sê die aktrise en so aan, en wat weet ek nou van Christendom af, en wat weet ek nou van God, en weet daar was opmerkings gewees teenoor my en ook teenoor Radio Kansel van ja, ek weet nou nie of dit die goeie keuse was om haar te gebruik nie. En God het net vir my 'n antwoord gegee. Ek het saam met my vriendin gaan stap en vir gesê, weet ek kan verstaan. Ek is nie 'n dominee nie. Ek is nie in 'n teologiese aspek enigsins waar baie van ons omroepers reeds is nie, maar hierdie is 'n radiostasie wat praat met ons gemeenskap. En toe sê sy vir my, maar Bertha, wat se tipe vrae gaan jy vra? Toe sê ek wel, ek gaan vra waaroor ek wonder, en ek gaan vra wat nie vir my sin maak nie, en ek gaan dom vrae vra partykeers. Ek gaan onkundige, weet as mense gaan, maar ek sal dit weet, maar nie almal weet dit nie. Dis die ding. So dit is waar ek in die gap gaan staan het. En toe sê ek goed. So dis eintlik 'n blessing. Daai opmerkings was eintlik 'n blessing sodat ek kon verstaan waar my waarde lê. Dis amazing. En dit is amazing. Dis amper soos waar is jou roeping? Ja. En ek meen dat God jou hiernatoe gebring het en om in daai gap te staan. Ek meen dis wonderlik. En soos jy sê, nie almal is daar nie. Nie almal weet alles nie. Weet nie almal het in 'n huis groot geword. Niemand weet alles nie. Ek dink ons gaan nooit alles. Ja, so dit is daai ding vir ons kom waar ons sê, okay, maar kom weet dis vir my so lekker om getuienis na getuienis te hoor, hart vir die Here na hart vir die Here, wat vir my so wonderlik is en 'n wonderlike ervaring en wat ek dink gedurende dit alles geleer het is om net om 'n oop hart te hê vir God se kinders. En almal op hierdie wêreld is God se kinders. Ja, verseker. Baie van ons wat dit aanvaar, moet ook aanvaar dat elke kind is anders. En dis die belangrikste. En dis die belangrikste. En ek dink dit is waar ons partykeers op sosiale media 'n bietjie moeg raak, want ons is so moeg en is so maklik om net te sê, ag man, jy weet nie waarvan jy praat nie. Ag man, weet om dit net te tik. Wat noem hulle dit, keyboard warriors? Ja, nee. So, maar dan om te gaan en te sê, goed, weet jy wat, ek weet nie waar daai persoon is vandag nie. Ek weet nie waar hulle gemoedstoestand is nie, en ja, dit is moontlik dat wat ek nou hier gesê het, wat ek gevoel het in goeie trou is, het dalk iemand se vere net 'n bietjie meer geraffel as wat nodig is, of het nou net daai teerpuntjie aangeraak. En dan is dit om die gebed in te sit en te sê, Here, dankie dat U hierdie persoon op my pad gebring het. Dankie dat deur hierdie hele daar 'n saadjie geplant is, en dankie dat ek weet U sal hom voed en hom water gee en hom verder vat. En ja, daai persoon het nie jou page verlaat nie, so hulle bly aan. Nee, verseker. Want daar's 'n rede. Nee, ek glo so. Ja. Nee, definitief. Ek moet sê, een ding wat ek gehoor het is, as iemand 'n negatiewe kommentaar op jou social media sit, weet, los dit daarso. Want weet jy, ander mense gaan dit ook sien en hulle gaan dalk sê, weet jy wat, dit is onnodig, maar dit gaan nie oor dit vir my, dit gaan oor wat jy gesê het, beweeg aan. Dit laat my dink soos ons almal gaan nie na dieselfde kerk toe. So jy sê los die kommentaar. Los die kommentaar. Ek dink altyd delete dit, maar ek weet jy, laat my nou daarna proses gaan van ja, los dit daar want daai persoon het 'n stem en ek wil hulle nie laat voel jou stem word ontneem nie. Ja, en ek dink ons moet onthou dat ons almal se opinies gaan verskil. En ons wil ook nie, hoe kan ek sê, 'n perfekte prentjie daar buite sit nie, dat almal gaan van jou goed hou, almal gaan net mooi goedjies sê nie, want dit is ongelukkig nie hoe dit is op social media nie. Dit is nie hoe dit is in die regte wêreld nie. En vir jou om 'n videoetjie te post op social media, sit jy eintlik jouself daar buite dat enige iemand enigiets kan sê. So ek dink, ja, los dit daar. En wat ek nou nog vir gesê het, ons moet onthou, ons almal gaan nie na dieselfde kerk toe nie. Ons almal hou nie van dieselfde pastoor, dieselfde dominee nie. Maar dit is ons as ledemate van die groter liggaam.
Ja, So 'n duim doen nie wat die toon doen nie en die knie presies. doen nie wat wat die neus doen nie. Ja, En dit is ons almal vorm die liggaam van ja, Christus. en ons elkeen gaan aanklank vind by die regte persoon waar jy in daai seisoen moet wees. So dis dieselfde met social media. Jy gaan nie noodwendig van my goedjies hou nie. Jy gaan miskien aanklank kry, miskien by jou. Hulle gaan miskien eerder aanklank by jou kry as hulle by my gaan kry. Ja, Ja, ek kyk net hierso waar ons het 'n bietjie boodskappe gekry okay. het. Pamu Kutwane sê môre mense liefde, dankie. Victoria Pinaar vra dat ons asseblief saam met haar bid vir haar niggie en ja, ons staan in saam met jou by die Here vir jou niggie Victoria. Frank Jacobs sê good morning family, good morning Frank. Ja, so ons het nog nie vreeslike kommentaar hier so Raggie sê of Raggie sê goeiemôre, ek het vanoggend ingeskakel. Dit voel asof dit net vir my was. En dit is hoe die Heilige Gees werk. Is daar 'n manier waar ek weer hierdie program sal kan gaan luister? Sal dit baie waardeer as julle my kan help. Ja, ons gaan definitief daarvan 'n podcast maak, maar jy kan ook dan op ons Facebook page word dit Facebook livestream en daai videoetjie bly daar op die page, so jy kan dit daarso gaan opsoek. En dan sê when God said that we are to rule the earth, said Charles Sebeko, he meant everyone on it. This dog reminds me of Snoopy, my dog, which I trained to pray before she ate when she was a puppy. Oh, dis cool. Everyone is 'n pragtige foto van 'n seentjie en sy hondjie wat langs mekaar bid. En die katjie op die bed. So ja, God se liefde is vir almal. En ek dink I love that. Thank you Charles for sharing that with us. Monique van Hedern sê ons is trots op jou Esté. Wie's dit? Dis een van my vriendinne. Wat 'n wonderlike ondersteuning. Okay, kom, ons gaan onthou jy kan met ons gesels. Hierso kan ek vir jou sien op sosiale media, op WhatsApp en op Facebook. As jy daarso vir ons 'n kommentaar wil los, kan jy dit gerus daar doen of jy kan vir ons 'n WhatsApp stuur op 082 657 2729. 082 657 2729. So 657 is Radio Kansel se golflengte. 2 dis like 2 from here to there. 729 is Kaapse Kansel se golflengte. So from Gauteng to the Cape. Dit is ons WhatsApp nommer 657 2729. Ons gaan nou luister na 'n bietjie musiek. Ons luister na, kom ons kyk gou hier. Ons gaan daai net 'n bietjie opskuif soontoe. Ons gaan 'n bietjie advertensies en dinge ook vir doen, maar daarna gaan ons vir Mani Jackson hoor wat sing Dankie Heer. In today's rush world, there is limited time for yourself. Your cell phone, however, is with you all the time. So why not use it? Visit our Radio Pulpit website with your cell phone and restore your soul. There you can find out more about Radio Pulpit. Download
laai dit af en dan as jy op jou eie profiel gekom het, jy het jy fotootjie opgelaai, amper maar soos Facebook. Ek hoop die meeste van die luisteraars is op Facebook. Ek glo regtig so. Dan dan het jy nou jou profiel gemaak op TikTok en dan begin jy. Dan gaan jy nou en jy begin mense se name soek wat jy weet daar buite is. So jy gaan by jou search engine en dan tik jy nou in Esté Moll met 'n @ agterna en dan sal hulle sien daar kom my profiel nou op. En dan gaan like jy my en dan gaan jy begin van my videoetjies kyk. En die lekker ding van TikTok, daar is soveel verskillende video's daar buite te kyk. Dis lekker, maar jy moet maar seker maak na wie jy luister. Ek dink dit is 'n sekere kant van TikTok Ja. waarop jy val. En eintlik waar ek by ook wel uitkom is daai ding van wat daar is as jy voel hierdie is nie vir my nie, dan kan jy eintlik jy kan of net verby scroll of jy kan eintlik jou vinger daarop druk. Jy kan 'n video pause en dan kan jy jou lank op hom druk en dan kom daar 'n keuse vir jou op en sê I don't like this content of ek soek nie meer van hierdie nie. Ja. En dan neem hulle dit in ag of die app neem dit in ag en hy sê vir jou goed en hy stuur nie weer vir jou van daardie content nie. So as iemand daar staan en jy sien dis nie hoeveel keer dat ek die persoon sien wat koekies bak. Jy weet en eintlik dit is maar eufemisme vir mense wat dalk negatiewe goeie sê waar jy nie van hou nie of oor praat oor goeie wat vir jou teen in jou grein in werk. Dan kan jy dit maar jy kan ook daai selfe prosedure volg om te sê I'd like to see more of this. Ja. So as jy nou byvoorbeeld iets sien en jy sien maar dit is ook wat die algoritme doen. Is hy tel op waarvan hou jy? Waarvan hou jy? En in die begin moet jy 'n hele vraelysie invul dan Ja, dis die lekker ding. Jy kan sê wat spesifiek jy na wil kyk. Wil kyk en so en weet gaan deur maar dit is ook so van maar ek hou van al die goed. En dan op die eind begin jy meer goeie skryf wat in jou niche val. En dan ook die video's waarna jy kyk, verstaan hulle dan weet dit werk in op daai algoritme. En as jy stil staan en hom klaar kyk, dan trek hy oor na jou profiel toe. So hy nie weet dit word dan nie deel van jou profiel nie, maar deel van die goeders wat hulle dan sê, okay, goed, jy hou daarvan. So hierso het ons nou boodskapies hier goed daar sê. Esté Oosthuizen wat sê, mooi Esté, julle is albei pragtige dames. Baie dankie. Dankie. Môre geen klank. Ja, dit is wanneer ons musiek speel, dan kan ons ongelukkig nie vir julle klank gee nie, want ons het nie die regte om dit op YouTube en so aan uit te saai nie. So, dan sê Letty, sê so waar, dit is van ons wat skryf is daar. En dan hier is Nadine Reinders wat sê, hallo uit Australië, hallo Nadine. Sy sê ook so trots op jou Esté, is dit 'n vriendin van jou? Ja, dis 'n vriendin, sy het nou, ek dink 2 maande terug het sy Australië toe getrek. Ja. Lekker, nou kan jy nog steeds saam met haar kuier op sosiale media. Bertha, jy is so mooi mens, dankie daarvoor. Stefanie Loots wat sê, hallo Esté, jou dogtertjie se storie inspireer my, ons hou aan, bid vir haar, amen en amen. Dankie Stefanie. Dan Bianca Janik Durant wat sê, dankie vir al jou video's, elke dag en al jou raad. So, positiewe invloed wat daar deurkom. Benita Piek wat sê, baie inspirerend, so trots op jou Esté, jy het dit so mooi gestel. En ek dink is nou ietsie wat ons vroeër oor gepraat het. Ja, Monique wat sê, ons is trots op jou Esté. Ja, dis hy. Nou is ons deur al die boodskappe. Ek wil graag voel mense het 'n stem hierso. Gesels lekker saam met ons. Okay, ek moet jou meer kans gee om te praat. Okay, so Esté, vertel vir my, want dit is nou nog 'n ding. As jy op sosiale media gaan, dan moet jy self 'n niche kies. Jy moet 'n hoekie kies. En party mense sê that you have to stay in your lane. Dit is maar net hoe die algoritme ook werk, weet. So, hoe het jy besluit, goed, na tyd, jy het afgegaan van sosiale media af vir die tydperk. Kan ek jou vra hoekom? Ja, okay, so ek was op Facebook gewees, ek het my eie page gehad, Olive Seasons, en toe was ek daar 'n rukkie op gewees, en ek het net gevoel op daai oomblik, die impak wat ek daar maak, dit was goeie impak, maar ek het net gevoel, dit is nie nou
die seisoen vir my videoetjies gewees nie. Ek het nie gevoel na julle ruk meer nie. En toe was ek nou 'n hele rukkie afgewees en toe het ek nou deelgeneem in 'n kompetisie sterstatus. En terwyl Wanneer ek wat se status? sterstatus. O, sterstatus. Ja, Okay. ja, ek was nou daar deel gewees. Ek Maar dis het die foto wat ek gesit het op ons sosiale media. O. Die sterstatus. So Ja, mooi. so toe het ek redelik ver gekom, maar ek het toe nou onttrek en alles te. Ek het gevoel dit wat ek wou leer en die journey wat ek gestap het was vir my goed genoeg gewees. En waarvoor was die kompetisie? Waaroor gaan dit? Okay, so dit gaan letterlik as jy nou wil 'n radio-omroeper word of jy wil 'n TV presenter word en so aan. So dit is waaroor die hele kompetisie gaan. So dit was baie lekker gewees. En toe het ek daarin trek, maar deur hierdie journey het die Here net weer kom, kan ek sê amper kom klop aan my hart en vir my kom sê dis tyd om weer op social media te kom. En ek wil net vertel hoe wonderlik is hierdie 9 jaar terug het iemand vir my profetiese woord gegee en vir my gesê dis daai tyd toe ek op Olive Seasons nog was. So sê sy vir my, sy sien ek is huidigelik op sosiale media en toe sê sy vir my, die Here sê abide in my en ek sal vir jou platforms oopmaak waar jy gaan kan praat deur jou social media. Ekskuus dat ek so. Dis okay. En dit is vandag vir my so wonderlik om hier te sit want dit is presies Bertha wil net gou 'n glasie water kry. En dit is my so wonderlik want deur my hele journey met my social media en die TikTok het die Here vandag hierdie deur kom oopmaak om hier te kom gesels. En vandag weet ek dit is presies waar ek moet wees. So daai rukkie wat ek van social media afgegaan het was om net weer my pad te kry en om te weet dit wat God vir my beplan en dit wat hy wil hê ek moet oor praat want ek dink dis die belangrikste. Want dit help nie net jy sit enige videoetjie op sosiale media nie. Jy moet weet wat God in jou gesit het want ek glo God het in ons elkeen se harte 'n visie kom sit en in ons elkeen se hart is daar 'n woord wat God wil hê ons daar buite moet kry. En ek moes in hierdie tyd moes ek gaan uitvind wat is my woord wat God wil hê ek moet uitkry. En vir my is dit belangrik om vir elke persoon te bemoedig om te sê, weet jy wat, jou roeping op aarde is belangrik. Jy moet jou wedloopbaan voltooi. Jy moet hardloop en jy moet vir God hardloop. En ek sê altyd, weet ons elkeen is amper op 'n snelweg. En ons kan nie na die ou langs aan ons snelweg kyk nie. Want as jy gaan langs aan kyk, dit is soos om in 'n kar te wees. As jy langs jou gaan kyk, gaan jy 'n ongeluk maak en jy gaan jou visie verloor waartoe jou pad is. So dit is belangrik dat elke persoon in hulle pad bly. En as jy jouself gaan begin vergelyk, gaan jy ook jou roeping mis. Gaan jy ook mis dit wat God in jou gesit het, want ons elkeen is so uniek gemaak. En ons elkeen het so 'n wonderlike roeping op aarde. En soos wat jy nou net gesê het, weet jy moet die gap kom vul hierso op Radio Kansel. En ek meen, wie anders nie meer perfek as vir jou om dit te kom doen nie. En dieselfde met my, daai woord wat ek op my sosiale media sit, op my TikTok sit, dit is wat ek daar buite moet kry. En ek wil nou juist vandag elke persoon, elke luisteraar weet, bemoedig om te sê, moenie langs aan jou kyk nie. Moenie bekommerd wees wat die persoon in hulle ministry doen nie. Fokus jy op joune. En hoe meer ons in God bly, hoe meer gaan God dit vir ons begin oopmaak. Hoe meer gaan hy ons wys wat ons moet doen. Hy sê so mooi in sy woord dat sy woord is 'n lamp vir ons voete. So ons moet altyd onthou om terug te gaan na sy woord toe, om tyd in hom te spandeer. En as ons dit doen, gaan ons begin meer en meer besef wat is dit wat God in my geplaas het en wat is dit wat ek daar buite moet kry. En soos ek sê, my visie was gewees, gaan China toe, gaan Australië toe. En dit is nie wat God vir my beplan nie. Ek het gekyk na ander amazing evangeliste en ek het gevoel dis wat ek moet doen. Nee, my roeping is om in my eie huis te sit en my TikTok videoetjie te share. En weet jy wat, dit gaan nog steeds hopelik by China uitkom. Maar ons moet net onthou, moenie vertoef nie, moenie slaap nie. As God praat, luister. En dan gaan jy jou roeping voltooi. Absoluut. Ek dink ook dit is weet om sy roeping uit te leef. En ek wil vir jou vra,
weet maar was die kompetisie, was dit nie vir jou deel van jou roeping nie? Hoekom het jy onttrek? Ja, ek het gevoel, weet jy wat, ek ben nou baie sensitief, ek ben nou baie versigtig wees wat ek sê, maar daar was maar fotootjies, content. Kyk, byvoorbeeld ek drink nie wyn nie. Ek het glad nie 'n probleem daarmee as iemand wyn drink nie. Maar vir my weet ek ek kan amper sê dit is 'n doring in my vlees. Ek wil nie 'n deurtjie oopmaak in my lewe wat ek dink ek dalk te veel kan drink nie. Verstaan? So vir my voel dit ek vat eerder alkohol heeltemal weg en dit is vir my getuienis op sy eie en 'n testimonie. En dan so content wat ons moes geadverteer het van wyn en so aan en ek het net gevoel, weet jy wat, ek is hier om God te represent. En ek kan nie op my sosiale media fotootjies opsit wat ek nou met 'n glasie wyn is en goed en dan weet dit maak mense de mekaar. En dit is wat ek jou wil sê van sosiale media. As mens jouself daar buite sit, moet jy so versigtig wees wat se content sit jy op. Want jy kan nie vandag sê, weet jy wat, ek volg Jesus, ek hardloop vir sy hart en ek hardloop hierdie wedloopbaan in gees en in waarheid. Maar môre gaan ek en ek sit fotootjies op wat ek met 'n glasie wyn sit. Weereens, ek het nie 'n probleem met 'n glasie wyn nie, maar dit is hoe jy jouself daar buite sit. Ek wil nie 'n doring in die vlees wees vir een. Dit kom uit, en soos ek sê, elkeen het sy storie. Ja, verseker. Van waar dit vandaan kom, hoekom daai rede daar is. Definitief. En hoekom die God dit op jou hart druk en vir jou sê, that's not. Ja, dit is my storie en dit is hoe ek my sosiale media wil doen. En vir my om nou goedjies op te sit vir 'n kompetisie wat nie ek is nie, dit het my gepla. En toe het ek gevoel, weet jy wat, ek het goed gedoen, ek het ver gekom. En van die events wat ons bygewoon het, was vir my so lekker geweest. Te voel ek, weet jy wat ek moes doen, het ek klaar gemaak. En ja, ek het dalk onttrek en mense dalk gedink, "Sjoe, hoekom het sy onttrek? Dit is nie goed nie," maar vir my het ek gevoel ek het gedoen wat ek moes gedoen het en ek was tevrede. Want dit was vir my altyd die groot ding geweest om op TV te wees en 'n realiteits program. So ek voel nou kan ek aangaan. Ek het die boksie getik. Kan aanbeweeg. Ja, die ervarings wat aan jou gekrap het en jy het dit gedoen en ek dink dit is wonderlik dat jy daai oortuiging van gees kan hê en daai weerbaarheid, daai ook die bravery om braaf genoeg te wees om te sê dit is wat ek kan nie. Ja. En om te sê jammer, hier tree ek uit. Dit is ek het nou weer gedink aan my niggie wat ek dink dit was 'n maand voor haar troue wat sy gesê het ek kan nie met hierdie man. En nou is sy ek weet nie al hoeveel jaar gelukkig getroud nie. Ek dink seker wat 12, 13 jaar gelukkig getroud aan haar huidige man wat sy nooit sou ontmoet het nie. Weet sy, maar daar was ook 'n saak van gebed gewees wat deur gaan en ek seker dit was ook nie 'n ligte besluit wat jy geneem het nie. So dit is daai om te sê goed, hierdie het gewerk. Dit is goed, maar hierdie maak my ongemaklik. Ek tree uit. Geen probleem daarmee nie. Christa sê so, goeiemôre Bertha en Esté. Ek post elke oggend 'n goeiemôre gebed op 'n groep waarin ek is. En dis nie maklik nie. Ek kan nie net besluit vanoggend bid ek vir iets spesifiek nie. Ek kan dit nie vooruit doen nie, want dit is ook nie dan uit myself nie. Ek kan nie bid sonder Heilige Gees nie. Ek weet jy al is daar net 5 dankies of of 10 of dalk 1 dankie nie. Want al wat ek besef is op die ou end, elke ou wat raak sien is vir die een vir wie God 'n boodskap het. So ek hou aan en dit is vir God. En ek geniet jou program baie dankie Christa, ek waardeer dit. Dit is so waar. Dit is weet op die eind moet jy besluit vir wie doen ek hierdie? Doen ek dit vir my? Doen ek dit vir wie doen ek hierdie? En ek dink dit is op die eind bly dit vir God. Ja. Ek dink om vir God te lewe is so 'n voorreg, maar is nie altyd maklik nie. Dit is nie altyd maklik nie. Ek dink jy stel jouself bloot, jy maak jouself weerbaar en dit is vir daardie kritiek, vir daardie aanvalle van die duiwel af. Ja, definitief. Want wat hy eerstens gaan aanval is jou selfvertroue. Ja. Het ek dit wat ek gesê het, is dit reg?
En dit is amper asof hy so goed daarin is om die lig te skyn op die negatiewe. So, want ek weet uit ervaring dat as ek 10 goeie comments kry, dan kry ek 1 slegte comment en dit is waar my kop gaan vashak. Ja. Nie by daai 10 mense wat my ondersteun en met liefde toelaai en wat weet God se seën oor my bid en daai ding. Jy sien dit, jy raak jy waardeer dit, moenie verstaan my verkeerd nie, maar dis asof jou kop vasbrand by daai een persoon wat sê, jy sê te veel weet, en dan sit so al van dit maak seer. En ek dink dit is waar die duiwel probeer kom en onmin saai. Maar dit is wat ons nou gesê het, weet, jy moet kom en sê, goed, wel, hoe hanteer ek hierdie comment? En ek dink eintlik dis jou beurt om te antwoord. Ja, ek dink weet om terug te kom na daai boodskapie toe. Ek dink dit is wonderlik dat sy op boodskapie stuur. Hou aan dit stuur. Weet en die mense die ding is vriende en familie ondersteun ons, maar net soveel soos wat hulle ondersteun, gaan hulle ons ook nie altyd ondersteun nie. Weet Jesus het so mooi gesê, weet hoe hy teruggaan na Bethlehem toe, dat hy is nie waardig en weet hy gaan nie raak gesien word in Bethlehem nie, want dit is waar sy vriende en familie is en hy het die minste wonderwerke daar gedoen. En daar is hy net 'n timmerman. Ja. So die mense gaan kyk wie jy was. Hulle gaan nie noodwendig kyk wie jy nou is nie. Mense het 'n geneigtheid om vas te hou aan 'n mens se verlede. En hulle wil nie noodwendig mense ondersteun in wie jy nou is nie. En ek wil juist daai dame bemoedig om te sê, weet jy wat, hou aan jou boodskapie stuur. En kry jy nog meer platforms waar jy boodskapie stuur en waar jy gebede uitsit. En soos wat jy sê, weet jy, baie keer is dit daai een persoon wat jou gebed nodig het. En mens moenie kyk vir die 10 likes. Soos wat jy nou gesê het, weet, jy kyk dalk na die een negatiewe comment, maar daar was 10 mense wat dit gelike het. En dit is wonderlik, 10 mense is baie. Maar mens moet net aanhou. Mens moet net aanhou om altyd te doen wat God op jou hart druk. En dan sal mens die vrug daarvan pluk. Want God, onthou, God begin klein. Hy gaan nie jou ewe skielik op 'n verhoog sit met duisende mense nie. Jy moet be faithful in the little. En as hy sien, jy doen goed in die klein bietjie wat hy vir jou gegee het, man, oh man, gaat hy vir jou vat. Ons het ook hier nog 'n luisteraar wat sê, Tinka Jones wat sê, ek luister lekker die TikTok video's van ministries wat ek op Instagram kry, so met die algoritme saam, is meestal in die kosbaarste kort boodskappe wat ek sien. Kort en kragtig. Ja, en ek dink dit is ook die een van die dinge wat lekker is van TikTok, dit is 'n kort, dit is 'n vinnige boost wat jy daar kan kry. Dan Leilani Pretoria sê, love wat jy sê, jy praat my hartstaal. Ons moet God ken in al ons besluite en ons mag nee sê. Ons mag nee sê. Also ek wil nou juist teruggekom het na dit toe. Ek dink ons is baie, soos wat jy nou sê, jy sussie, het gevoel sy moenie daai man trou nie. En my niggie, ja, niggie, skus. En wat vir my wonderlik is dat sy deurgevoer het. En kyk, soos jy sê, sy's nou 'n so gelukkige huwelik. En ek dink ons as mense is baie bekommerd. Wat gaan mense van ons dink? En ek dink sosiale media speel so 'n groot rol in dit, want deesdae is alles op sosiale media. Weet jou status, waarmee jy te doen het, wat in jou lewe aangaan. En ja, ek wil net die luisteraars bemoedig om te sê, moenie bang wees vir mense nie, want op die einde van die dag is dit wat God van jou dink. Is dit nie, dit gaan nie oor wat mense van jou dink nie. En weet soos daai keuse wat ek moes gemaak het, om te onttrek uit die kompetisie uit. As ek deurgedruk het, op die einde van die dag sou ek so gedrein gevoel het, ek sou so negatief gevoel het, want God se hand was nie meer op dit gewees vir my nie, want ek moes nie aangegaan het nie. So ek voel net soos moenie, ons moenie deurdruk in goedjies, omdat ons ander mense om ons wil gelukkig hou nie. Want op die einde van die dag gaan jy huis toe, en jy gaan in jou eie babbeltjie wees, en waar sal mense dan? So ja. Ja, en ek dink dit is daai vertroue wat die Here vir jou, wat jy net sê, goed, Here, ek vertrou U. Ek weet, hierdie is nou die regte pad om te neem. Hierdie is die volgende pad vir my om te stap.
waar kom jou inspirasie vandaan wanneer jy jou TikTok video's post? So, ek is al gaan bid en ek sal vir die Here vra waaroor wil hy gesels. En hy sal vir my, soos ek nou vir jou gesê het, hy sit 'n gedagte in my hart. En die laaste week my videoetjies, ek hou daarvan om vir die mense ietsie ouliks te leer. Soos my laaste video wat ek nou opgesit het was gewees oor Sodom en Gomora. En weet hoe Lot moes sy gesin uitgevat het. Yes. En die engel het vir hulle gesê hulle mag nie terugkyk nie. En sy vrou het teruggekyk, maar sy is almal nie teruggekyk het nie. Ek sê vir my man, Dis doodgeskierig. ja, ek sê verseker maar kyk wat gebeur nou, weet ek meen. En dit klink vir my asof jy 'n lekker gesprek het, nee, jy en Louis Ja, weet jy ja. sê dude, ek sou teruggekyk het en hy sê oh my word, ek hoor jou. Maar sien, was nie die vrou wat teruggekyk het Dit nie. dit was die vrou wat teruggekyk Ja, het. en my man sê nogals vir my, Louis, hy sê vir my, nee, liefie, jy kan nie terugkyk nie. Jy het gesê moenie terugkyk nie en ek sê vir hom nee, ek sou. En maar sien, Lot het aangehou en sy vrou het teruggekyk, maar En dan is soutpilaar verander. ja, Vir die van julle wat vergeet het wat gebeur het. dit is wat gebeur het. Ja. Maar nee, so my inspirasie is letterlik wat God op my hart gesit het. En baie keer weet die goedjies waaroor ek praat is wat heidaglik in my lewe gebeur. En ek voel mens moet connect met die persoon wat luister. Jy kan nie net goedjies sê en want mens weet tog. Mens weet tog as 'n persoon uit 'n plek kom wat hulle regtig vir die waarheid praat. Of wat hulle ietsie sê wat hulle ook beleef het, want 'n mens wil, wat is 'n mens? 'n Mens wil connect. Ons is nie klomp enkel skapies nie, ons is skape en wat in skape, hulle wil by mekaar wees. En dit is 'n eienskap van 'n mens. So as ons ietsie kyk, wil ons voel, ja, hierdie persoon sê iets wat ek nou moet hoor. Hierdie persoon gaan ook deur iets wat ek al deur gegaan het. So ek hou daarvan om goedjies te deel wat vir my na in die hart is. En ek hou van mense te bemoedig. En wanneer jy begin praat met mense is jy deel goeders wat vir jou na in die hart lê. Yes. En dan ook wanneer deel jy hoe die weerbare goeders, soos byvoorbeeld oor jou dogtertjie. En hoe wonderlik, ons noem dit dadelik, ons staan vir jou in. Dit is hoe wonderlike gemeenskap ons Nee, is in verseker. Christus. Maar dit is nogal, ek dink dit is 'n moeilike besluit om daai lyn te kruis. Ja. Te sê hierso is die liefde wat ek ontvang van hier, dit kan ek doen, maar hierdie wat nogal seer maak in my lewe is moeilik om te deel. Ja, ek dink daar's 'n fyn lyn. Ons moet onthou daar is luisteraars of daar is op TikTok is daar mense wat jy gaan volg, maar hulle gaan nie noodwendig vir jou wees nie. So mense moet ook versigtig wees die content wat jy op buite sit. Ek voel ja, connect met mense. Maar ons moet ook versigtig wees wat jy deel. Byvoorbeeld ek gaan nou nie noodwendig op TikTok sê, "Sjoe, ek het my man het vanoggend verskriklik beklei" of so aan nie. Ek voel jy moet nog steeds jouself ook beskerm. Jy moenie net alles te op sosiale media sit nie. En dis kom ek sê, mense moet bid. Mense moet regtig bid en vir die Here sê, wat is dit wat ek daar buite moet kry? Wat gaan iemand anders help in hierdie situasie? Presies. Gaan dit help as ek hierdie deel of gaan dit help as ek daai deel? Presies net so. Ek dink alles kom terug na jou verhouding met die Here en om net altyd te groei in God. En hy sê net lei. Hy weet soos as ek my videoetjies maak vir TikTok, ek kan sê die Heilige Gees lei my regtig in my video's. Weet as ek my videoetjie maak, die woorde val in jou mond en dan weet jy dit was die Heilige Gees wat nou gepraat het. En weet soveel mense sê dan, "Jesus, dankie. Dit is wat ek nodig gehad het om te hoor." En ek kan baie keer voel as ek 'n TikTok videoetjie gaan maak, nee, ek voel dit nie. Weet, as ek nou iets gaan sê, gaan ek net klomp nonsens praat want ek wil nou net iets post en dit is nie nou iets ek Dit nie is nou nou iets die post ander nie. ding is die druk wat kom daarmee saam. Ja. Dis die ding van jy moet nou iets doen. Ja. Andersins gaan jy jou algoritme verloor of jy gaan jou followers verloor of daai tipe ding. So hoe hanteer jy daardie hoe gereeld post jy en hoe hanteer jy daardie druk? Ek moet sê ek post nie so gereeld nie. Ek probeer so een keer in 2 weke of een keer 'n week. Vir my is dit belangrik om een keer 'n week te post. Maar soos ek sê, ek druk nie myself nie. Ek gaan nie vir myself sê
sjoe, jy moet elke dag een post nie, want ek voel 'n gedagte moet ook daar wees om oor te dink. Weet, seisoene is nie, hoe kan ek sê, 'n seisoen is 'n rukkie. So as jy in 'n moeilike seisoen is, weet, soos my videoetjie kan dalk vir jou hierdie week iets beteken. En volgende week is daar weer iets anders wat God met die mense wil oorpraat. En wat ook lekker is ek kry partykeer video's, dan kyk ek dit en dan sê ek soos, hierdie was soos 6 maande terug. Iemand het dit 6 maande terug gepost. En dan kom dit weer terug op jou algoritme. Weet, daar's vir my 'n hand in wat regtig amazing is wanneer jy nodig het om iets te hoor. Weet, God sal vir jou die boodskap gee. Ja. Wat jy nodig het om te hoor. Hy sal met jou praat soos wat jy sal luister. Ja. En dit is belangrik. Weet, God maak deure oop, nie 'n menslike deur nie, 'n menslike hand nie. En soos jy nou sê, weet, as mens nou bekommerd is oor jy moet nou elke dag 'n videoetjie post, God se hand is in dit. En ons moenie onder die pressure val van, sjoe, ek wil hier soveel likes hê, ek wil soveel followers hê nie. God sal hulle stuur. Jesus het glad nie 'n probleem met followers nie. Hoeveel mense het hom gevolg toe hy op die aarde was. So, en op die einde van die dag represent ek Jesus. So Jesus sal seker maak, elke skapie wat hy mee wil praat, sal sy videoetjie hoor wat hy wil hê hulle moet na luister. So ek wil nie onder 'n druk val wat nie God se hand is nie. Want dan raak dit alles, weet jy jaag iets anders dan na. Presies. Jy jaag dan populariteit na, jy jaag dan, en dit is nie hoekom jy begin het met dit in die begin nie. En dit is waar daai fyn lyn weer inkom. Hoekom doen jy wat jy doen? Doen jy dit vir God se glorie? Of doen jy dit om jouself daar buite te kry? En ek glo ons almal het 'n begeerte om onsself daar buite te kry. Ek dink ons almal sal 'n bietjie wil fame hê. Maar ek voel mens moet versigtig wees, want jy wil nie verloor wat God in jou hart kom sit het nie. En as jy gaan net fokus op hoeveel followers jy het, hoeveel mense like my videoetjie, en dit is nie lekker as jou video dan min likes gekry het nie. Dan dink jy, hoekom het hierdie video was beter as daai ene, maar ons moet humble bly. Ja. Nee, verseker, maar ek dink, sjoe, kom ons bly in God se hand en wat God in ons harte gesit het. En ons moet onsself beskerm teen hoogmoed. As ons onsself daar buite sit, ons moet so versigtig wees, want hoogmoed kom tot 'n val. En dan wil ek vir jou vra, weet, vir die luisteraars wat dan so sê, okay, goed, hoogmoed definitief. Hoogmoed bring jou tot 'n val. Maar kan ek trots wees op wat ek doen? Ek dink verseker so. Kan ek gaan, daai was 'n cool video. Kyk hier wat ek gedoen. Kan julle sien? Ek is trots op my videoetjies. Kom ons sit daar buite. Ek dink 'n mens werk hard tot waar jy is, en God hou nie van 'n leier nie. So, jy moet trots wees op dit wat jy doen, want jy sit jouself daar buite. En as jy niks gaan doen nie, waarop gaan jy trots wees? En waarmee kan God jou seën as jy niks daar buite doen nie? So ek dink nee, draai om en sê, wow, ek het dit goed gedoen. Maar daar's 'n verskil tussen trots en hoogmoed. Hoogmoedig is jou neus is in die lug en jy smeer jou TikTok oral en sê, joh, ek het soveel followers, lalala. Maar ek dink trots is 'n ander tipe situasie. Ek dink trots is regtig waar net jy voel. Ek dink jy raak opgewonde. Definitief. Soos jy opgewonde raak oor, soos ja, ek bereik nou al soveel mense en dit is amazing en ek is so excited daaroor. Ek dink ook so. Weet, so dat ek dink daar is 'n fyn lyn. Ja, Weer eens 'n fyn lyn. Daar's soveel fyn lyne wat ons moet dophou. Lelani Pretoria sê quality over quantity. Ek stem saam. Definitief. Sit eerder uit wat regtig vir God weet, wat God regtig op jou hart druk. So goed, ek is nou ook op TikTok, maar wat ek doen nie regtig, ek doen sommer net lawe goetertjies daar. So ek sal weet, en is dit okay? Is dit moet mens dit juis gebruik net, mag ek net sosiale media gebruik net vir die bevordering van God se woord? Nee, ek dink, weet jy wat? Ons het ons eie begeertes. Ons het goedjies wat ons gelukkig maak as 'n mens. En dit is die wonderlike ding van die Here. Het hy ons nie geskape nie. Ken hy ons nie. Ja. So as dit is wat vir jou gelukkig maak, gaan doen dit.
gaan maak vir jouself 'n oulike videoetjie. As dit nou vir jou lekker is om 'n snaakse video op buite te sit. Julle, ek het 'n snaakse video op TikTok. En dit gegaan oor die aardbewing eintlik nou dag in Pretoria. Maar doen wat jou gelukkig maak. God gaan nie ons straf as ons hoef nie altyd net oor. En ek dink wat wonderlik is Ja. van dit is ons het net gepraat van jy moet in jou niche bly. Jy moet in jou stay in jou lane want anders val jy uit die algoritme Ja. uit en alles. En toe het ons gepraat oor maar dit beteken nie eintlik, weet, so op die ou end doen wat God op jou hart lê Presies. en wat vir jou vreugde gee, Ja, want God wil hê jy moet vreugde hê definitief. en sit nog steeds jou motivation tussendeur. Nee, ek glo definitief so. Ek meen op die ou einde van die dag gaan dit oor wie jy as mens is. En ek dink as jy op TikTok is en mense kan 'n glimpse sien van wie is jy agter die ernstigheid en weet soos met my TikTok videoetjies, ek hou van om te lag in my TikTok video's. Ek hou van om 'n grappie daarin te gooi want ek is 'n mens wat grappies maak. Ja. So ek gaan nie noodwendig vir jou net hierdie ernstige hoe kan ek sê videoetjie maak nie. Ek gaan 'n grappie maak oor Lot se vrou wat agtertoe gekyk het. En wie wil jy graag bereik? Vir my is dit belangrik om enige iemand te bereik en ook tieners, want ek voel die Here het my hele tienerlewe het God soveel impak in my lewe kom maak en is dit nie vir 'n tiener belangrik om te weet jy wat, daar's 'n God wat vir jou lief is en skool is tydelik. Weet skool gaan verbygaan, maar as jy in die Here is jou toekoms so oop vir jou. So ek dink dit is my baie belangrik vir 'n tiener om te weet hardloop voluit. Maar saam met dit enige iemand, ek het nie 'n spesifieke persoon nie. Vir my gaan dit oor ek wil jou opbou, ek wil jou bemoedig en ek wil hê jy moet weet dat vir jou is daar groot planne deur God. Amen en amen. As iemand jou in die hande wil kry, hoe kan hulle maak? Ja, ek dink hulle kan definitief op my TikTok gaan en my TikTok gaan like en Dit is Esté Moll. dit is Esté Moll @ en gaan like dit en asseblief gaan en deel julle gedagtes op my videoetjies en kyk uit wat die Here wil deur my sê. En as 'n videoetjie vir jou is wat vir jou iets beteken het, gaan sê iets daaroor en deel met my wat is jou mening oor my video. Maar ek dink ja, dit is waar ek op die oomblik is en ek dink kom ons almal gaan maak 'n verskil en kom ons bly in Jesus. Amen. En ek sien nou so ek net vinnig, ons het nou gepraat oor die jeug wat belangrik is en ou Erik Potsemus het nou uitgegaan en hy het gesê kom ons doen 40 days vir Jesus. Ja, dis wonderlik. Hy het my vertel van hierdie so môre vanaand begin die 40 days by skool. En toe het hulle nou 'n reël gemaak dat hulle gaan 40 days vir Jesus doen. Ek meen hoe wonderlik is dit nie? So dit is vanaand. Dit is vanaand julle in Unite 180 se kerk. Unite 180 se Ja, kerk dit in is Pretoria. in Montana. In Montana. Oorkant die China Mall Oor kan die China in Mall Zambesi straat. in Zambesi straat. So as die luisteraars 'n tiener het, Ja. stuur daai tieners vanaand. Daar gaan oor die 2000 jong tieners daar wees, wel matrieks, dit is vir matriek spesifiek. En ek dink ja, kry jou kind daar. Dit gaan Ja. wonderlik wees. Dit is wonderlik. Ja. So ek hoop julle het hierdie blurb ook nou daarso. Dit is in Pretoria in Montana, Zambesi straat. Zambesi straat Ja. en dit is Dis oor kan die China Mall. 180. Unite 180. Dit is 'n Unite. groot nuwe gebou aan die regterkant. Wel, hang nou af van watter kant af kom jy. en ek weet, gaan kyk net op Erik Potsemus se Facebookblad. Hy het 'n hele videoetjie daar wat jou kind dalk sal inspireer. Ja. En dan is daar 'n chatgroep, 'n WhatsApp chatgroep wat ek nou nie die nommer, jy moet daar gaan klik op daai link. So Erik Potsemus, dis ER_ICH en dan Potsemus POSTH _S. Erik Potsemus, gaan kyk gou-gou. Gaan kyk gou daar as jy 'n matrikulant het of as jou kleinkind 'n matrikulant is. Gaan daarso. So my laaste vraagie. Ons kyk nou so lekker. Laaste vraagie vinnig. Ja. Een van ons luisteraars wat sê, môre Bertha aanspreker, jare terug in die lofdansgroep wat ek deel van was, het ons 'n twis gehad oor 'n optrede uitnodiging. Die Roux het in die vraag gestel, is it worship unto him
or performance onto man. En ek dink dit is 'n goeie riglyn om te volg. Amen, ek stem saam. Dankie Ja, Shalom. verseker. Dankie Jacqueline. So, ek wil vir jou sê baie dankie. Baie dankie dat jy saam met my kom kuier. Dit kan jy glo. Ons het klaar vir die uur gekuier. Dit is so vinnig gegaan. Dit was so lekker gewees. Dankie dat ek hier kon wees. Dis net my plesier. Dis dis my lekker. wonderlik om jou hier te hê. Dankie. So baie dankie vir jou tyd en dankie Louis dat jy al gebring het. En ja, so gaan volg vir haar op TikTok heidaglik. Nou kan jy haar gaan kry. Ek soek gewoonlik @eerste, maar ek sien jy sê Esté Moll en dan die @ Ja. sit jy dan by en dan sien jy daarso en dan kan jy gaan kies daarso sulke ander goedetjies wat sê people, so gaan kies people of users en dan kry jy die profiel daarso. Jy gaan sien 'n pragtige blonde dame as jy nou nie vandag dopgehou het op ons livestream nie, dan sal jy haar definitief daar kry. Baie dankie. Baie dankie Bertha en dankie vir elke luisteraar wat geluister het. En almal met boodskappe gestuur het. Ja. Ons waardeer julle. Ons gaan nou gebreek vir 'n bietjie musiek. Ons luister na 'n Nagel Meiburg wat sing in u teenwoordigheid en daarna gaan ons terugkom met ons Kormdale gas van vanoggend. Die loop saam met my kamp is 'n woordkamp aangebied deur Janine van die Kerk en die Krone. Omdat lewens verander wanneer ons die hele woord van God ontdek, is hierdie 'n een keer in 'n leeftyd geleentheid waar Christene leef
en 729 Kaapse Kansel maak impak op lewens van Gauteng tot in die Kaap. Hierdie is die program VreugdeJoy. My naam is Bertha le Roux-Wahl en ek hoop jy kuier heerlik saam met my vanoggend. Sover ons gaan nou in ons Kurumdayo insetsel 'n bietjie in. Ons gaan 'n bietjie lekker kuier saam met Ntabiseng Shongwe en ja, so ons gaan 'n bietjie gesels oor hoe om met mekaar te praat. So Ntabiseng, welcome. How are you today? Oops. I think Good just morning, Bertha. there you are. Good Yes, morning. I'm here. Hi, how are you? It's so good to see you. It's nice to hear from you. Yes, And no. yes, so I think let's jump in and say you said you'd love to talk about compassionate and non-violent communication. And what does that mean? What does that mean if you're not being? What is compassionate communication? I think that's exactly where we need to jump off, and just to say thank you for having me again, and hello to everyone listening. I realize that, the term compassionate communication almost sounds redundant. People think about needing to speak with kindness, using kind words. But when I speak about compassionate and non-violent communication specifically, it's possibly about a way in which we engage the world. So it's not merely about the language that we use, but it's an opportunity for us to become mindful and to become present in the use of our engagement with others. And when we speak through a compassionate lens, when we listen through a compassionate or a non-violent lens, we tend to find that opportunities for misunderstanding are lessened, conflicts can be resolved much better. And I think ultimately, it gives us an opportunity as communities and individuals, particularly because we're in relationships with one another, to be kinder, to be softer, to be gentle, making it easier, or at least creating an environment that is conducive to handle what are the tougher things in life, So I think, yes, it's a good point of departure. And the term nonviolent communication was brought about by Dr. Marshall Rosenberg, who decided that he wanted to initiate peace programs, specifically in war-torn countries. And so the concept of nonviolent communication was really geared towards how do we resolve conflict? How do we go about resolving conflict in a way that doesn't diminish the other or oneself, allows us to create boundaries. And it is not only for negative words, it's also for positive ones. And I think for me, because I call myself a compassionate communicator, it's important that I highlight this, really. So yeah, I think that's a good place to start. Yes, absolutely. That's wonderful. I think that some people are just very empathetic Yes. listeners. So and there's a word for it. They call them empaths. They say Yes. you're such an empath, and it's like Yeah. but I think what is just the difference is that they try and understand the person who they are talking to. Yes. So for me, that's compassionate listening and communication is when you are trying to understand, why are you lashing out at me? Is it Yes. because of something I did, or did I just trigger something that is irritating you at the moment? That kind of thing. I think it's a bit more difficult. That he really saddled up his horse to do that in a war-torn country, because I Yeah. think it's also what is behind this communication. What is behind the person in front of you, and if you are coming from a surrounding that is always combative, always fighting, always pointing fingers, then it's difficult to start a conversation in a compassionate way or a non-violent way. So if you would, for instance, in Ntabiseng, if you would find somebody in front of you that you know are prone to just be angry and be upset about things,
the knee-jerk reaction is like, oh, why are you asking me that? Like you're saying, how are you today? And they're like, what? Why do you want to know? Yes, yes. So what can we do to help that person understand that we are coming with compassion? Thank you so much, Bertha. I think you really have just contextualized a lot of what that lens of compassion is. It's trying to understand, one, where the other person is coming from, but it's more important about what informs where they are coming from. And I think when, that distinction that you've made is really important. And a lot of the time, I think what happens is that we rush into engagement. And we also don't put through our own processes of pause, which I think is really the place of compassion. It's coming from a place of pause. It is allowing ourselves to observe without having to label. It's about a pause between the decision to respond and actually responding. And I think that place is the peaceful place. It is a compassionate, nonviolent place before we act. And so, as you've asked, when you get the knee-jerk reaction from someone, I think really the challenge, obviously, to be compassionate is that you're still human first. And it is practicing compassion that allows us to get better at understanding that when somebody, has a knee-jerk reaction and quips you off, or somebody cuts you off in traffic, you have put in place the pause so that you can say, well, it's not that person. What happens if they woke up and their child was sick? That person is speaking from a disturbed or a dysregulated place, and therefore they are obviously meeting me with their conflict, and it is spilling over. So it is an appreciation to say, one, it is a discipline and it's a practice. So if I get a knee-jerk reaction, being I would like to think as sensitive as I can be, I try to say something that does not respond in that level of conflict. So for example, why are you asking me that? One would respond and say, my apologies. I just wanted to find out if you're having a good day, and just wanted to know if you're all right. And I think it is not trying to get into combat yourself. It is easy for us to try and meet the other person and say, well, then fine. I won't ask you how you are. And now we're in conflict. No, and then step up to their plate. Like, oh yeah, I'll take the bait. I'll be there. And debating as well, right? I mean, because that's also the other thing. I mean, there's a genuine understanding and appreciation that life is messy and it is challenging. And so there will be days when we're off, even if you're compassionate, even if you're an empath, even if you're understanding. But there is also, because we live in the gray of the world, an understanding that we need to become observant of the space of engagement so that there is less opportunity for manipulation or for negativity or for us to misunderstand each other. The baiting, as you've called it, I think is a very good example of how it's not just about being nice. It is also about creating boundaries of engagement for yourself so that you also allow the other person to mirror a place of nonviolence and communication, and compassionate communication. It's saying, I will not meet you on the battlefield. How about we come and we open the door to a conversation? And I think that is also the responsibility of somebody who is empathetic or understanding, and one who would want to say that they're looking through compassion, looking at communication through a compassionate lens. So I think it's very good. We tend to have a lot of labels for people who we think are rude or angry. We're throwing around the word narcissist a lot more than is probably A actually lot these days. I agree. So the baiting, it happens in relationships. It happens when you want to push someone's buttons because you want them to be feel pain that you feel. And so we need to just always be mindful that it is not necessarily that you are always going to have to be understanding. It is to create the boundary to say, if you would like to engage, let us do so compassionately. And so I will not be baited by you. I will not meet you on the battlefield. But I, taking accountability for my role
in the engagement will choose peace, choose a place of pause. And then there, in that way, we can invite the conversation for engagement, dialogue, disagreement as well, but from a place of pause and compassion and peace. I think, I love that you saying that, that moment of pause. So it's listen, pause, react. That's, before you, so you're taking that breath just to kind of assess, okay, where am I in this situation? And even he doesn't enjoy being there. I've recently had an experience like that they don't even want to listen to you. And unfortunately, the situation asked me to that I needed to get them to listen to me. How do you work in a situation like that? Is where they actually waiting for you to say something so that they can say, okay, well, it's not my problem. Yes. But you are trying to explain that actually, but it does fall in your area of expertise. So I need your help. When you are standing in need of somebody in front of you and they don't want to engage, how do you, is there a way to work through that? Can we resolve that peacefully? I think that is a very important question, Bertha, and thank you for that, because we often find that there is a time sensitivity and sometimes an urgency in the need to respond or engage a conversation or a platform right now. And it is possibly a failing of moving out of the rhythm of the day. It is also probably created out of the drive and the rush and the rat race. So a good example, as you're alluding to, is in the workplace. I need somebody to respond, or I have a colleague that is difficult and I need something from you, but you're not understanding where I'm coming from. And so when do I have time to pause, right? I mean, I need this now and the meeting is happening, or we have a deadline approaching, and so everybody's irritable and nobody has slept. Pause, pause, I think is also an attitude. And I think what we possibly need to be responsible and accountable to is that you might not always have time, but you can create time. It might not mean that, in your relationship, when you and your partner have fought and you need them to respond, that you will get an immediate response. Say, you know what, can we take a 30-minute break? Can we just walk away from each other, disengage the energy of this conversation and reconvene? But that also comes from rules of engagement, right? That's easier to do when you've already set in place how it is we are going to speak to one another. And I think maybe what you're speaking to is, if we already have an established relationship, I think it is important and becomes ever more important for us to have rules of engagement in all of the areas of our lives. And those can change over time, right? As we engage, as we grow, as our boundaries shift. But you are allowed to tell your friends that what used to be funny to you, or the way that they teased you, is no longer appropriate. You're allowed to find a way to engage a colleague and say, I was uncomfortable with the way you handled the last situation. I have a feeling that we might find ourselves in a place of misunderstanding. Could we preempt and possibly be proactive before we find ourselves in a place of conflict? And I think that's also the main thing, is that being able to... that line, you have to say that line again. That's a perfect line. I find that we are... No, you have to say it. I find that we are finding ourselves in a place of miscommunication. Is that what you... Yeah. So basically... No, say it again. Say the line. If we are going to manage and engage compassionately, we have to be proactive about making time to pause. And it is the way in which we approach engagement in our lives and all the areas of our lives. We can't wait until we're in conflict to then decide to be peaceful. And it's a mitigating strategy. If you have to use corporate speak, it's a mitigating strategy.
it's creating a culture of engagement so that we know how to engage when things are difficult, because they will be difficult. They will come up. A deadline is going to approach. We are going to say, you didn't take out the trash today. Whatever that is, we have to put in place the systems, the processes, the pause to mitigate the conflict, the explosion, the bomb going off. Because it will. One day we are just not going to be in the right mood. And so it's a way of being. It's a way of engaging one another. And possibly that's the most important thing. It's not just about deciding to be peaceful now. It is creating that culture for yourself and encouraging that the cultures around you It's are doing. making it part of yourself, so that when you are in a crisis mode, when you're in a crisis situation, that will be your knee-jerk reaction, that will be your backup, that the go-to way to respond to people in front of you. And I just love the way that you said that we are finding ourselves. I feel that we are finding ourselves on and then we can be very fancy, say we are finding ourselves on a precipice. Yes. I can't say the word of miscommunication. Precipice. That's it. Of miscommunication. So we are. I feel that we might be entering an area of miscommunication. So can we try and redirect this conversation so that before we go into in conflict? I don't want that for us. Yes. I think it's a very good way of speaking your mind without offending the person in front of you. Absolutely. And I think that is also, it's like we can't go into like, you can't speak to me like that, little arguments. Yes. You can't go into that kind of mode of, well, if you are going to talk to me like that, then I'm going to talk back down to you like that. And then you're not going to reach any resolution. Absolutely. Any answers. And I think that's just a wonderful way. So how do I practice this? How do I practice it? So that's my last question on you today. How do I practice having that pause, having that compassion, and having that how do I practice it so that it will end up to be my go-to answer? It's so important, as you say, because it's not easy to do. And the word that you've used is practice. We are not perfect. We will make mistakes. We will misunderstand one another. And so if you go in with that, preempting miscommunication, or where we're having to enter challenging conversations and dialogues, we have to start with self. And it is something we have to repeat. I know we talk about begin with the self in many areas of our lives, in many conversations that we're having. But if we aren't able to first listen to ourselves to understand when we are feeling the conflict build up, when we are feeling the anger build up within ourselves, we need to understand how to listen to our own peace, find our own position of peace within ourselves, and then go out into conversation with others. I think that is where you first have to create the pause. You start saying, I'm feeling a little bit uncomfortable at the moment. Do you mind if I just take a 5-minute break? Do you mind if, or carry a stress ball and know that, when a feeling builds up that you grab your stress ball? It's practicing that discipline within oneself so that when you meet conflict, when you are met with a challenge, you already have a compassionate way to introduce pause for the other person and to create a platform. And it's one thing to speak it, it's another way to be it, because we don't always have a beautiful boss or a supervisor. Do you know what I'm hearing? Do you know what I'm hearing is that in order to practice that in conversations, you need to practice that grace on yourself. Absolutely. You have to bring that to yourself, that pause and compassionate learning on yourself. Absolutely. And the more you do that with yourself,
the more you will do that with the person in front of you. Absolutely. And it doesn't mean that people are now going to walk over you. It just means that you are going to learn a language or a way of communicating your discomfort or your upsetness in a situation in a different way. Yes. And I think, what you're speaking to is a conversation that we have to engage about being responsible for our actions. We need to be responsible for ourselves, and in so doing, invite other people to become accountable to themselves. If you've ever been in a conversation where, it's not about being right, because that's also, I think, very important. It's not about being the person who is right, or I'm more understanding than the other person. It's not about being righteous. But what we do when we have introduced pause is that we allow the other person time for themselves to come to a place of peace. And I think that is how we help each other create more compassionate engagement. It's not about me doing this for you. It is about, let's do this together so we can move forward peacefully. And if we were all doing that a little bit more, we would find that our relationships change. We would find that the culture of engagement in the home changes, in our workplace changes, and ultimately in society. So that, I think, is the goal. That is It's how do we introduce absolutely. kids? I'm so sorry. Our time it's like up, I finished. know. I So it's know. sad. Thank you so much. And Tabi Thank you Singh, always, Shangwe, Bertha. it was wonderful to speak to you. If you want to find out a bit more about Kuramdeo, go to the website. It's www.kuramdeo, CORAMDEO.co.za. Yes, thank you so much, Tabi Singh. Thank you so much, Bertha. And from my side, ons maak volgende week weer so. Shalom. Okay.